Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen van julle te kan bid op hierdie lieflike oggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie nuwe dag. Kom ons bid lekker saam. Vader, in Jesus Christus naam, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Vader, dankie dat ek na U toe kan kom in U wonderlike naam. Liewe Here, baie dankie vir 'n nag van rus wat U in ons lewens toegevoeg het. Dankie, liewe Here, dat ons kon rus inkry en dankie dat U ons gespaar het sodat ons hierdie dag kan betree met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Dankie vir 'n vars nuwe Dinsdag in ons lewens. Vader, my gebed is dat U asseblief vir elke boetie en sissa met 'n goeie dag sal seën vandag. Ek bid vir U rykste seëninge oor elke een. Vader, ek bid dat hulle hande aangeraak sal word, dat dit wat hulle hande vind om te doen, suksesvol sal wees. Ek bid vir die uitkoms, liewe Here, in hulle arbeid, laat dit voorspoedig sal wees en ek bid dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle insit, sodat hulle kan uitkry wat hulle insit, in Jesus naam. Vader, ek bid ook dat U vir elke een sal vul met krag, sal aanraak met wysheid, in Jesus naam. Ek bid ook so, liewe Vader, dat elkeen gevul sal wees met goeie moed, dat elkeen positiwiteit sal hê deur hierdie dag, in Jesus naam. Vader, ek vra ook in U wonderlike naam om vir elkeen te beskerm, waar hulle ook al gaan vandag, en wat hulle ook al gaan doen, bid ek dat U hulle sal veilig hou. En Vader, dan lê ek elke boetie en sissa voor U neer, wat restaurasie en herstel nodig het in hulle lewe. Vader, dit kan genesing wees, dit kan vertroosting wees, dit kan finansies wees, 'n verhouding, werkssituasie, familiesituasie. Vader, daar is soveel dinge wat gebroken is in ons lewe. En ek bid vanoggend in Jesus naam, kom raak daai situasie aan met die magtige hand. Ek bid, liewe Here, dat restaurasie sal plaasvind. Ek bid, liewe Here, dat dit gerestoreer kan word wat gebreek is in Jesus naam. Ek bid vir herstel. Asseblief, liewe Here, net U alleen kan herstel dat plaasvind. Liewe Vader, ek bid in U kosbare naam, dat dit, liewe Here, wat gebroken is, onvoorwaardelik herstel en gerestoreer sal word, sodat van hierdie situasies net getuienisse en getuienisse gelewer kan word en sal oorgedra word. Asseblief, Here, dit is my gebed vanoggend, in die lieflike naam van Jesus. Dankie, Vader. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens almal.